Vandag gaan ons praat oor, ek doen 'n reeks, wat God gee vir jou. What does God give you? So 3 weke gesê God gee jou sy woord, wat beteken hy gee homself. Ek het twee keer gepreek nou oor God gee jou 'n deurbraak. Elke persoon kort 'n deurbraak. En vandag sal wees God gee jou vrede. God gives you peace. Toe ek hierdie Bybel deurgegaan het die laaste 2 weke, kom ek agter dat God se vrede is een van die sterkste wapens in sy arsenaal. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, wat jou hart en jou denke bewaar in Christus. So kom ons begin. Johannes 14:27. Daar staan, Jesus praat en hy sê: "Vrede laat ek julle na." In English, "Peace I leave with you." My vrede gee ek jou. Wat is die verskil tussen daai twee stellings? What's the difference between "Peace I leave with you" and then "My peace I give you"? Het enigeen van julle al Kaapstad toe gery? En in die dag het julle geweet dat daar kom 'n koerier en hy gaan 'n pakkie by die sekuriteithek by die waar jy is. En dan bel hulle jou en jy gee die TPO kode en sê: "Hou dit daar, ek sien jou 2 ure." So wanneer Jesus sê "Vrede laat ek jou na", dis vir jou beskikbaar. Maar jy het dit nog nie toegeëien nie. Jy het dit nog nie in besit geneem nie. There's a huge difference. When Jesus said, "My peace I leave with you," it's available, accessible. But "My peace I give you," that's when you own it. That's when you take it. Dan sê hy: "Nie soos die wêreld gee nie. Moenie laat jou hart ontsteld wees nie en moenie vrees nie." Johannes 16:33 sê Jesus sê hierdie woorde: "Dit sê ek vir julle. Julle kan vrede in my hê." Let op, julle kan, dis 'n opsie, 'n besluit, kan vrede, you can have peace in me. So what's God saying? Peace is not an emotion or a feeling. Peace is a person. Jy kan vrede in my hê. Die God van vrede, Jesus is die vredevors en die Heilige Gees is die een wat die vrug van vrede dra. Die hele drie eenheid van God is vrede. "Dit sê ek vir julle, julle kan vrede met my hê. In die wêreld sal julle moeilikheid hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin." Hoe is dit van toepassing op my en jou? Jesus sê vir diegene wat glo in my, sal ek my vrede vir julle gee. En wie is hy wat die wêreld oorwin? Hy wat glo dat Jesus die seun van God is. Dit is hoe eenvoudig dit is om in Jesus se naam enige omstandigheid te oorwin. Glo in Jesus Christus, die seun van God. Nou sê die Bybel hierso, sien, God wil hê ons moet fokus op die bonatuurlik van die karakter van Jesus as die vredevors. Wat my laat, I cried a lot in the last 2 weeks. It's good to weep in God's presence. Because sometimes we don't have the words to communicate. We don't know how to formulate it. But when you weep before God, hy kyk na trane en hy sê trane is gebede in vloeibare vorm en bevat geen bedrog nie. Isn't it wonderful that we have a God that can read your tears for the words you do not have in your IQ? It's great to weep in God's presence. The Bible says Jesus was heard for his godly fear and his many tears. Tears are the most powerful thing. So, hierso sê dit hierso. So Jesus maak 'n belofte in die bovertrek net voordat hy sy lyding moet nou deurgaan. En hy sê hierdie woorde vir sy disippels: "Ek gaan jou 'n nalatenskap nalat. Nie geld en nie dit nie, my vrede." To think that Jesus said to his disciples, "I'm going to let you inherit something. Not a parcel of land, I'm going to let you inherit my peace." So the Bible says that God has made a covenant of peace with us, which he cannot break. En dan sê die Bybel hierso baie mooi, yesterday. Wanneer die disippels besig was om te verdrink in hulle angs en hulle benoudheid en hulle vrese, weens hulle onsekerheid van hulle veiligheid, kom die Here en sê, "My vrede gee ek vir julle." Toe hy gesê het, "My vrede gee ek jou," dit was 'n unieke vrede. 'n Unieke vrede. 'n Vrede wat getoets is deur die omstandighede in die wêreld. Jy sien, die wêreld wil altyd vredesverdragte teken. Maar kyk die wêreld vandag, die wêreld is in oorlog met homself. En baie keer is ons in 'n wroging waar ons emosies en die leuns van die vyand en al die drukking wat op jou is, ons raak verwar. Ons gedagtes hardloop op hol. En God sê, "Ek het 'n goeie antwoord vir jou. Aanvaar my vrede. Benut my vrede. En wanneer jy dit doen, word jy 'n vredesdraer." Nou die Bybel sê hierso, ja, this is good. Jesus se beloftes van vrede is altyd in die middel van chaos. Listen to this. God's peace is not fragile. That's good, hè? God's peace is not fragile. In Afrikaans, God se vrede is nie bros of breekbaar nie. Dis vir jou beskikbaar. Dieselfde vrede wat Jesus gehad het om al sy lyding te gaan. Dieselfde vrede wat ek en jy het. You English? All right. I'll do some English for you. With pleasure. Jesus kom in Gethsemane. So he comes to Gethsemane and he says to his 12 disciples, "Listen guys, I'm going to go pray now. And I'd like you to pray with me." The only time in Bible that Jesus asked man to pray with him. In actual fact, God doesn't need us at all. But here, he needed some support. En hy gaan en hy bid en hy bid druppels van bloed en hy's angstig tot die dood toe. Tot die dood toe. Hoekom? Al die sonde van elke een wat gebore was tot die laaste een sterf vir die einde van die wêreld. Al daai sonde het op hom gekom. Dat sy sweet bloed was. He sweated drops of blood. That is an amazing pressure squeezing the blood through your pores. Anxious. And he says, "Guys, I need you to pray for me for a while." Waaragtig, toe nou al wat hy hoor is so klomp vakseuns. Hy sê vir hulle, "Asseblief, asseblief, bid saam met my." Ja, daar is dieselfde koortjie weer, né? Hy sê, "Genoeg." Do you know what Jesus experienced? His 12 best friends that he chose dropped him. Dropped him in the moment of his greatest need. Die 12 disippels het Jesus in die steek gelaat. Hoeveel keer gebeur dit met my en jou? Van mense wat jy nie van verwag nie. Mense maak beloftes wat hulle weet hulle kan nie vervul nie en hulle laat jou in die steek. En hoe sterker die verhouding is en een wat jou in die steek laat, hoe erger is dit dat jy dit nie kan verwerk nie. Maar net dit hier. Hy's daar en ewe skielik hier kom al die soldate. En dan is daar 'n mannetjie by die naam van Judas, kan jy glo? Judas kom daar en hy soen hom. And he betrays Jesus with the kiss. And the word kiss is proskuneo, which means an act of worship. He betrayed Jesus as an act of worship. Wat beteken, ek en jy kan met ons kop en ons logika en uit 'n tradisie God aanbid en nog steeds ons kan hom verraai. In aanbidding. So toe begin dit en hulle pluk sy baard uit by die wortels. En tydens al dit sê die Bybel, soos 'n lam wat na sy waar hy geslag gaan word, ja, het hy nie sy mond oopgemaak. He never opened his mouth to complain, never opened his mouth to find fault with the Father. Hy het net geswyg. Why? Because peace gave him selfbeheersing, self-control. A peace that surpasses all understanding. Hulle pluk sy baard uit en hulle spoeg in sy gesig en hy swyg, because peace was preserving him, maintaining, sustaining him. En toe kom hulle sit 'n klomp van hierdie bossies met lang penne, sit op sy kop, hulle vat 'n lang riet en slaan dit herhaaldelik. Het hom geblinddoek en gesê, "Kom profeteer, profeteer aan ons." Dis 'n spottery. It's totally humiliation. Prophesied, who hit you? Who hit you? En die Bybel sê dat toe sy gegeesel, onherkenbaar as mens. 39 houe en elke lat het 9 rieme gehad met stukke glas en stukke metaal in. Hy was onherkenbaar as 'n mens, sê die Bybel. En hy het nie sy mond oopgemaak. Die krag van vrede wat jou deur sulke goed kan laat gaan, is nie 'n emosie nie of 'n gevoel nie. Dis 'n diep innerlike wete. Ek moet hier deurgaan en my Vader gaan my help. He knew that the peace of God was greater than all the shame, all the pain, everything. What a God we serve. What a wonderful Lord we have. Jy sien wat ek en jy moet verstaan. O, die naaste ding is, hierso staan hy voor Pilatus. En Pilatus sê, dis my gewoonte een keer 'n jaar dat ek gaan 'n krimineel vrylaat. Sy naam is Barabbas. And Barabbas was a insurrectionist. Jesus was a resurrection. The one's all about rebellion, the other one's all about life, peace, joy. It's amazing. En he sê Pilatus, "Wie wil julle hê?" Hier staan al die Fariseërs, al die hoofpriesters en hulle kan net nie wag om Jesus kruis toe te vat nie. En hulle sê, "Ons soek Barabbas, ons soek Barabbas." Jesus doen niks, hy staan daar. Hy staan daar. Hier word hy verwerp. Totaal verwerp by sy eie mense. En hy spreek niks verkeerd oor hulle nie. Toe sê Pilatus vir hom, "Besef jy dat ek het mag oor jou?" Nou praat Jesus vir die eerste keer in al sy lyding. Hy sê, "Jy sou geen mag oor my gehad het as my Vader dit nie vir jou gegee het nie." That's a hero. Never pleaded for his life, never made excuses, never wanted to do some bribery. He said, "You have no power over me." It's amazing. I'm doing everything that's the will of the Father. So luister hier nou. God se vrede is gewortel in God se karakter en nie in ons emosies nie. God's peace is wrapped up in God's character, not our emotions and our feelings. Ons dien 'n God. Hy is nie wisselagtig nie. Nou is hy hier, nou is hy daar. Hy is absoluut konsekwent. Ons hoef nie vrede self op te wek nie, deur om gevoelens of harde te probeer nie. Ons moet dit ontvang, die vrug van die Gees. Vrede is nie die afwesigheid van konflik nie, maar 'n diepe innerlike bewuswording. Dit is wel met my siel. Maak nie saak wat ek deurgaan nie. Verloor ek 'n werk, kry ek 'n slegte diagnose. Gaan ons huwelik uitmekaar uitval? Gaan dit gebeur? Peace can take you through everything. It's the most powerful weapon that God has in his arsenal, one of it. En nou hierso, Romeine 5:1, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur Jesus Christus. Dit is 'n fantastiese skrif. Jesus het vir ons gesterf dat ons die geregtigheid van God mag word. Jesus died for us, forgave our sins, and he says you're now the righteousness of God in Christ. Righteousness in God means you have a right standing with God, which means you do things right. That's what righteousness means. You do things right. Why? To honor God, to please him. So, he said it nou hierso. In die geloof het ons hier nie deur dienste, nie deur dat ek dit verdien nie. Dit is 'n gawe wat God vir jou gee. As jy sê, "Jesus, vergewe my my sondes, was my in die kosbare bloed." In daai oomblik word jy die geregtigheid van God. Weet jy, Bybel sê die geregtigheid van God is drie goed: Geregtigheid, vrede, vreugde in die Heilige Gees. So what does righteousness bring to you? Peace, joy in the Holy Spirit. En ons het dit. Ons het dit. Maar jy kan iets hê en dit nie benut nie. Jy kan iets hê en jy het nie vertroue om dit toe te pas nie. Want, oh, ek verdien dit nie. Ons moet ophou met daai pity party nonsense. If God deems it a gift to you, by him giving it to you, he's reasoned you worthy to receive it. Not because we deserved it, it's because he has made us worthy to receive it. And with that comes a tremendous responsibility. And the word responsibility is not me making things happen. My responsibility means my response to God's ability. It's a big difference. Same word, big difference. Ons hoef nie te probeer vrede opwek nie. Ons hoef nie te probeer dit doen nie. Dis daarso. Prys die Here. Right? Nou, deur die geloof het ons toegang verkry tot hierdie genade waarin ons staan. Ek hou van 2 Korintiërs 5:21. Want hy, God, het hom, Jesus, wat geen sonde geken het of gedoen het, sonde vir ons gemaak sodat ons kan word die geregtigheid van God in Christus. If you know you're the righteousness of God in Christ, you'll have no weak self-image. You will know, "I'm a son and a daughter of the Most High God." Your identity is not in your ability, but in God's gracious gift to adopt you as a son and daughter. And He's poured everything into us. He's poured everything. Why? Because what He does for us, He would like to do through us for other people. God never gives us something just that we've got it. It's nothing to do with selfishness. God, the more you spread it, the more powerful it becomes in you. So dink gou hierso. Prakties is dat ek en jy die verantwoordelikheid om elke gedagte gevangene te neem wat dit bo Christus wil sit. So you and I have the ability to take every thought captive to the knowledge of Christ in obedience to him. So, hier is dit. Angstigheid gee vir jou die voorreg om na God toe te hardloop in al die moeilikheid en dan om al jou laste voor hom neer te lê, wetend hy gaan sê, "Neem my juk op jou, want my juk is lig." So when anxiety comes, it's a signal, it's an invitation to go to the Lord and to say to him, "Lord, help me." It's the best prayer you can ever pray, is "Help." It's a short prayer, but it works like a bomb. Kolossense 2:3: Rig jou gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die aarde nie. Set your mind on the things that are above, where Christ is seated. Now, we are seated together with Christ in heavenly places. So God says, look at the problems on earth from the vantage point of Jesus. Ons kyk na ons probleme. Deur ons probleme na God en God word klein. As ons in Christus is en ons kyk na die probleem deur Christus, word ons probleme klein. Alles het te doen jou perspektief. Never look at your problem through fear. Never look at your problem through hopelessness. Look at your problem through Jesus Christ. Because I can do all things through Christ who strengthens me. The secret is you have to become childlike and not professional Christians. And quoting 1,000 verses, but you don't live one. You see, a parrot can quote the whole Bible, maar waaragtig, hy voel nog steeds vrese vir God. God just doesn't want you to know the scripture. He wants you to become the word. He's the word. I don't mean God is the word. But he wants you to become what you believe. All things have passed away. Everything's become new. Believe it. And live like that. So kom ons gaan gou aan. Yesterday. 1 Korintiërs 2:16. Wie kan verstaan wat die Here dink? Wie kan hom raad gee? Ons kan hierdie ding egter verstaan, want ons is ingestel om soos Jesus te dink. Dis mooi Afrikaans, hè? You see, one thing about the Afrikaners, you really don't have a word for mind. Julle verstand, julle sinne, maar vir Engelsman, 'n sin maak nie sin nie. We have the mind of Christ. You see, our soul consists of our mind, our emotions, our feelings, our decisions, and our choices, and our will. The Bible says we have the mind of Christ, which means by reading the Word, filling your mind with the Word of God, you think like Him. And if you think like Him, you act like Him. Ai, julle is lekker stil. Ons is ingestel om soos Jesus. Wie van julle het al na 'n radio geluister? Daai ou radio's met daai PM9 battery wat 'n wapen is as iemand jou wil iets aandoen. Wie onthou van daai dae? Nou as jy kom jy en jy's tussen twee staan, dis en jy hear, jy verstaan jy? Veral met SW Everard, hy julle. Al die bestanddele werk nie meer nie, want jy mis halfte van die goed. So the best is you don't get rid of the radio, you just tune it in till you have it on the frequency. And the frequency with God is peace. Satan can shout, he can do what he wants to. You're focused. God's whisper exceeds all the rage and hatred of hell. God never has to shout. Jy sal 'n sagte stem agter jou hoor wat sê, "Dit is die weg. Wandel daarin." Dis mooi, né? Yes, ek is opgewonde. Spreuke 23 vers 7. Want soos 'n mens in sy siel beredeneer, dink, so is hy. En nou ons is 'n produk van ons denke. We are absolutely a product of our thoughts. Goed. 1 Tessalonisense 5:23. And this is not a sermon, it's a nice little small Bible study. 1 Thessalonians 5:23. En mag God, die God van vrede, julle volkome heilig maak. Wanneer jy die geregtigheid van God is, wil God deur die vrede jou heilig maak dat jou lewe onberispelik voor hom skoon is. Jou gedagtes, jou bedoelinge, jou besluite, jou keuses. Alles moet deurweek word deur die vrede van God. En dit werk soos 'n bom. Hy laat my dink. 'n Boer gaan jare gelede Israel toe. Hy is so ryk, maar hy is ook so suinig. So hy het 'n Remington skeer, daai groot ding, né, met daai battery in die Remington. Maar dit breek en dit breek. Jesus, en die ou duct tape om en alles. En toe gaan hy na hierdie boere toe en hy sê, "Het jy een stuk?" En he merged the Remington with the Phillips. And the thing was a contraption that Dracula wouldn't even want it. En hy gaan Israel toe. En hulle is baie streng as jy daar kom. They take everything, eh? I've been there three times. Hy haal die ding. They said, "What is this? What is this?" He said, "It's a shaver." Hy daai Jood is nie stupid nie, verstaan jy? Daai ding is so, hy het verskillende appendages, né? They said to him, "Does it work like a bomb?" Guess what? They put him back on the plane back to South Africa. Gaan weer Vrystaat toe. Jelle. You can't tell a Jew that wax is a bomb. Do you understand? Hi julle. Okay. Is julle almal wakker? It's amazing what God can put into humor, hey? It's beautiful. Goed. Listen to this. A still mind in a stormy world. Wanneer die duiwel vir jou lieg en hy bedrieg jou en hy bring al hierdie goed na jou toe, hierdie diagnose, jou man wil jou nie meer hê nie, jou kind wil iets anders te wees wat God nie bestem hy moet wees nie en al hierdie nonsens. Jou kop mors met jou. Jou kop mors nie net met jou nie, dit beheer jou. En alles hardloop op hol daarmee. And God's got an answer for that. His answer for that is simply this. Circumstances and anxieties and worry keeps handling you more and more into your heart and your mind that you can handle in life. Angstigheid, benoudheid en worry is besig om elke dag die omstandighede wat jy kyk op TV en al die twakke goed wat jy kyk, die nuus, ai julle. As jy wil goed, read the good news. En al hierdie angstigheid. En God sê net, jy hoef nie angstig te wees nie, dis 'n keuse. Nou ja, my hart. Omstandighede en angstigheid lei jou tot worry. I wrote a book when I still had black hair. And I called it Moenie Worry Nie Watch Net. And I said to God, "Lord, how do you see worry?" I talked to God about everything. Everything. I said, "How do you see worry?" And in front of my imagination, I see a word under each letter in my imagination. Do you know that one of the things that God really wants you to activate is your imagination? Imagination causes you to become curious, which makes you a seeker for truth. If you know all young children live in their imagination? No matter what fear they experience, they go into a cupboard with a little doll and they're safe. And they imagine it. God says God will give unto you things more than you could imagine, ask or think. But imagination can also be used by the enemy. Vir goed. So I said to God, "Lord, what's up with this word worry, please?" He just says, "Worry stands for wrong options running right through you." It's nice, eh? Nou vriende, worry beteken verkeerde opsies wat jou gedagtes op hol laat loop. Mooi. Goed, kyk gou hierso. A steadfast mind isn't the mind that never wonders, but it's the mind that keeps on coming back to God's word. En hoe vinnig dwaal ons gedagtes? Dwaal ons emosies? God sê, moenie laat hulle dwaal nie. Dit gaan jou in 'n pad neem waar jy wil nie gaan nie. So, gebruik daai geleentheid om van 'n verleentheid te ontsnap. En te sê, Here, ek kies U vrede in my hart en my denke. Filippense 4 vers 6 tot 7. Wees nie besorg nie, maar laat jou begeertes in alles deur gebed en smeking en danksegging. Ek word wakker so 12:55 vanoggend. And then I say to God, "Good morning. Thank you that I could talk to you right now." If you can have manners with God, you can also have confidence with Him. Manners is absolutely important when it comes to God. Well, that went down not too well. It's very difficult to trust someone that has no manners. Manners is who you are, your character. Who you are, how you will talk, how you will treat people, manners. So, ek word wakker en hierdie woorde kom uit my mond uit. Vrees het 'n T-voeter. Now, for me as an Englishman, to get that word had to be God. So I wake my wife up, which wasn't wise because my peace left me. No, so you beautiful sweetheart. Yeah, I've confessed in front of everybody. Nou moet ons laat staan sulke dinge laat staan, ja. So vrees het twee voete, eintlik drie. Het jy geweet dat die Bybel sê die liefde van God verdryf en verban alle vrees? Which means you don't have to do it here. Oh, so when times of indecision, chaos, everything telling you to do wrong, just say to God, thank you, your word says that the Holy Spirit will fill my heart with the love of God. And the love of God pushes away all fear. Dit is Gees se teevoete. So is thankfulness. The Bible says he who thanks God honors him. So is prayer. Ek gee jou later die ander gee. Ek is so opgewonde, ek bestel hierdie bandjie self. Look at the scripture. Job 22:21. Everything's okay? Good. Job 22:21. Kom ek sê dit in Engels eerstens. Now, acquaint yourself with God so that you can have peace with God, so that good can come to you. Dis mooi. Afrikaans sê dit: sluit nou vriendskap met God sodat vrede na jou toe kan kom, sodat goeie dinge kan joune word. Een van die mooiste woorde in Afrikaans wat ek gehoor het op al die plase ek was, dan ontmoet die boer en sê vir my, Engelsman, bly te kenne. And then they crush your hand. Julle. So the word acquaint yourself with God, that we say, please to make your acquaintance. And when you contact that person, you take the hand, it's the beginning of a possible relationship. To think that God says, do it to me. And I said to him this morning, I can shake hands with you. God says, read my word. I'm always touching people. I'm always touching people. And it says, when I touch something where Satan has left his print, I remove it and I put mine on it. God is huggable. He is susceptible. Ek begin huil. Hy is beskikbaar. He's approachable. He's accessible. Hy het dan gesê, moenie die kinders verhinder om na my te kom. And he put them on his lap and he hugged them. He touched people with blind eyes. He even, you know, vat so. No. Jesus touched the lepers because he had peace that leprosy can't make him contagious. Whatever God touches changes for good. Whatever Satan changes is for bad. Asseblief, ek wil julle vra in hierdie gemeente, moenie behep wees om elke keer sê die duiwel het gedoen, don't give him credit, please. Don't even talk about it. He's not worth talking to because he's like a mother-in-law. If you talk to him, julle, it's forever. Hi, julle. I'm brave because my mother-in-law is in heaven. I'm brave right now. If she was here, I would have shut up. You understand? It's amazing how you can be brave, eh? Don't say, oh, the devil done this, the devil done. If you do it, it's going to show up more often. I woke up yesterday with this thought. When Satan is invited, he doesn't leave. I said to God, "How did you get invited?" He said, "Through sin, through hatred. When you diss yourself and you maak jouself so sleg, niemand wil jou hê nie. Don't talk about him." The Bible says, "Don't give him a foothold." Gee hom jou pinkie, hy vat alles. You give God your life, he'll protect you. He's just a very good God. Amper klaar. Markus 4. Ai julle. Markus 4 20 22 na 37. Die Bybel sê en daar is ewe skielik 'n ongelooflike groot omstuimige storm op die see. Ek meen massiewe golwe. Wind wat hard geluid maak. Die see breekers wat breek. Die donder weer, die weerligte. And you know what I love about this one I'm talking about? In Job, God says, "The wind, the rain, the snow, the lightning and the thunder report to me," says God, "where they are to strike." God is in control of the whole universe. And just because we are out of control doesn't mean he hasn't got the potential to be in control to you. You just got to hand over. So Jesus is in hierdie bootjie. En hy knip 'n uiltjie. Nou is hy sy beurt. Verstaan jy? En hy slaap op 'n kussing. Why? Nothing perturbs him. Hy weet sy doel op aarde sal suksesvol wees en hy het so vertroue in sy Vader om hom te beskerm. Hy is so rustig soos kan kom in 'n storm. Meeste ouens wat ek ken sal, oh, verstaan jy, voet die visse. Nee, jy wil nie graag daai vis eet nie, né? Hy is vas aan die slaap. That's what peace can do. When all hell breaks around you, you can still have a good night's sleep. Because the Bible says God gives you the ability to sleep. It's amazing. Die Bybel sê God bedien sy gunsgenote in hulle slaap. You receive much more from God when you have a receptiveness of peace. Maar as 'n angstige benoudheid en nie goed genoeg nie, it's difficult to receive something from God. So hier slaap hy. Die disippels maak hom wakker. Gee jy nie om vir ons nie? Dis wel regtig stank van dank daai, né? Gee jy nie om vir ons nie? Don't you care about us? Well, the fact that he died on the cross actually says he does care for us. The fact that he gives you the Holy Spirit live inside of you, he cares for us. The fact that he's given us his word, he cares for us. So they wake him up. Die boot gaan so, die water gaan so. Ek hou daarvan Jesus. Hy staan op. En let op. Hy gryp nie 'n roeispaan om deur die storm te gaan nie. Folks, it's dangerous when we have many options and God's not one of them. We'll never come through what only he can take us through. He didn't take a roeispaan. He stood up. That's authority. Stood up. And he rebuked the wind. And I love what and he said to the sea, "Peace, be still." Did you know what that means in the Greek language? Peace, be still. It is to take a muzzle and put it on a boerboer so it can't bite you. Oh man, I tell you, God's word is so good. It is so good. It is so good. Dis hom lekker, né? Wat's 'n muzzle in Afrikaans? Ek gaan nie eens probeer nie want dit gaan naby vloek kom. What's a muzzle? Daai ding, man. In other words, I'll give you an example. 1 Petrus 5:8. Die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu wie hy kan verslind. So he's giving all the shouting. And all Jesus says to him, when the devil shouts at you, Just say, "Be still. I have the peace of God," and put a muzzle on his snout. Ag, julle. Don't take and say, "Oh, I'm worthy to be spoken to. No. You must do what most women do. When the devil talks, talk to the hand, and then just, you understand, it's a gift. Women have a gift like that. A man wants to always enter a debate. Doesn't work. All right, where was I? Do you know that Jesus said to his disciples one day, "Get in the boat on Galilee and go to the other side. I'll meet you there"? Is dit nie waar nie? Jesus gesê, so daar's 'n groot storm wat ewe skielik opwek. So gaan in die boot, gaan na die ander kant, ek sal daar wees. So hulle het verwag dat ek kom ook in 'n roeibootjie. Wat hulle nie verwag het nie, is dat hy gaan loop op die golwe en op die storm. Julle. So, they are drowning in fear. Waar is jy wanneer jy jou nodig het? Waar is hy? Hy is op pad. So nou loop hy na hulle toe en hulle, hy julle, fear will always allow you to hallucinate and not see the truth. Dis 'n spook. It's a ghost. Isn't a ghost see through? A ghost hasn't got flesh and blood. Oh, it's a spook. Dit is spook. Nee, so. Dis my onie. Nee. And he comes waltzing on the water, and he's riding the water up the ups and the downs of life. And when you're in a storm, he'll walk with you through the ups and downs of all the danger, all the diagnosis, all the lack, all the problem hand. God didn't walk on a flat piece of sea. Anyone can do that, well, except a man. Want as jy op die water gaan, dan word jy diepsee in. So hulle skree en sê, "Wie is jy? Who are you?" Jesus, in the midst of the howling wind, the lightning, the thunder, the waves crashing, says, "It is I." That they could hear that in the midst of all that noise. How? By faith. Peter said, "If it's you, tell me to come to you." Al die ander, oh, stupid man, die. Jalla. Nee? Just now, Jonah's well makes another turnaround. So he gets out the boat. How did he get out? With joy? Hy was vrek bang, man. Hy sit sy toon in en hy wil nie af, hy dink, ja, hier's 'n skilpad hier onder my hierso. 'n Water turtle, sea turtle, né? Of a bit of floats and jetsam. Hy begin loop, hy begin loop. En hy loop na Jesus toe. Listen. Geen storm, geen gevaar kan jou weerhou te midde chaos om na Jesus bonatuurlik te loop. As hy jou gesê het, "Kom." Hy's amper daar en hy kyk na die wind, hy kyk die ai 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 ai. He stopped walking on faith. We walk by faith, not by sight. En hy sink. Hy sink. Die Here strek sy hand uit, tel hom op en sê, "Jou klein gelowige." You know what I love about Jesus? Both of them walked to the boat on the water. Al die ander, ons moes 'n kans gevat het. Nou het ons hier 'n storie nie. Wie nie waag nie, wen nie. Come on, vat 'n kans met God. Jy kan nie verkeerd gaan nie. Jy gaan pret hê. Oh, I didn't know this till this morning. Ephesians 6:5, 15. I Couldn't recollect. Ek kon nie myself herinner dat vrede deel van die volle wapenrusting van God is in Efesiërs 6:15. I know about the helmet, I know about the borsharnas en ek weet van die skild en ek weet van die swaard, but I forgot the shoes with the readiness to preach the peace of the gospel. And it clicked by me this morning. Die rede dat die Jode so, ag, die Romeine was so effektief in geveg is omdat hulle ander skoene gehad het. Not sandals met daai twee tone wat hy dingetjie moet knyp. I can't stand those things. Ek stap net 10 toe. Ek het geen meer bloedsomloop in daai twee tone nie. Jy moet hom so hou. Because when I walk out of it and I'll say, "Hey, shoes, come, I'm waiting for you." That doesn't work, eh? Ek kan nie. Then you get people that can run in floppies. I don't know how they do it. Is there sweat glue? I don't know. Maar die Romeine het 'n skoen ontwikkel. En onder was daar spikes. So they could have a grip, so that it could be steadfast. Now we put on the shoes of the readiness to preach the gospel of peace. Weet jy hoekom? Want Joshua hoofstuk 1 vers 3 sê God vir Joshua wat hy vir Moses gesê het. "Joshua, ek is met jou. Ek sal jou nooit verlaat of begewe nie. Waar oral waar jy gaan, sal ek saam met jou wees. Maak nie saak waar jy gaan nie. Elke plek waar die sool van jou voet trap, het ek klaar vir jou gegee." Not I will, ek het klaar dit vir jou gegee. "Niemand sal teen jou kan staan al die dae van jou lewe," net soos ek vir Moses gesê het. Which comes now to Romans 16:20. Daar sal staan in Afrikaans: "En die God van vrede gaan binnekort die duiwel se kop vermorsel, verpletter." How do you do it? The God of peace. Jy sien in Genesis 3:15, toe die duiwel harde met Eva en Adam gepraat het as wat hulle met God gepraat het. They took the bait. Did God say? Satan's first entry into anyone is causing you to doubt God. If you can doubt, you can have unbelief. Unbelief is the inability to trust God. En daar het die Here gesê, die saad van die vrou gaan die slang se hoof verpletter, vermorsel. Dit is die verwysing na Jesus op die kruis, toe op die kruis gehang het. He destroyed. But now it says to every child of God, because you're carrying the peace of God, the God of all peace through you, no matter what trials you go through, no matter what situations, no matter what sin, whatever, and God says, you have the ability. I will, through you, if you walk by faith and trust, I will crush every single thing Satan's trying to manipulate you with. Dis mooi, né? Om te dink hy's onder jou voete, nou mag jy nie arrogant wees nie. Jy mag nie nou sê, "Oh no. It's all by faith." Het julle dit? Jy sien, as jy nie die duiwel onder jou voete het nie, loop hy oor jou. Dis so eenvoudig soos dit. En wat ek hou van die storm met Jesus is dat al die geraas van die storm het nie gemaak dat hulle nie sy stem kon hoor in 'n fluister. Wat ek hou van die storm is dat Jesus sê vir my en jou, al gaan die storm teen jou en al daai goed, vrees gaan laat die storm woed. Vrees gaan vir die storm sê, jy het nie die laaste gesegde nie, God het. You must know that the storm doesn't have the last say to you. God does. God does. Goed. Ons hoef nie te wandel in vrees nie. Ons kan wandel in die geloof in Jesus. Die ander ding wat ek wil hê, dan sluit ek af, is dat op 'n ander geleentheid het Jesus Hy was aan die slaap op 'n kussing. So hy is nie buite die boot nie, hierdie keer is hy in die boot. En die storm is weer daar. En die Bybel sê dat Jesus in mooi Afrikaans het snoesig verkeer. His peace inside of him never made him doubt, never made him anxious. He knew, "I'm the Prince of Peace." Peace is a mighty weapon, mighty weapon. It's far more effective than all hell's shouts and hatred and murder. Because Satan's a murderer from the beginning. He's a liar from the beginning. In him is no truth. Your peace can ignore all that. Can ignore all that. It's amazing. So Jesus lê in slaap. Ag nee, sorry, ek is op 'n verkeerde boot. Verkeerde boot. Ja. Ai julle. Ek kan nie glo hoeveel verse hardloop deur my. Elkeen sê, "Preach me, preach me, preach me." Nou nie joking. So Jesus, let me just get this right. Oh, this one. The first one I mentioned. Jesus is watching them in a storm, and he said, "I'll meet you on the other side." And he joins them. Dink gou hier aan. Hulle het dit nie verwag nie. Hulle het geglo that he abandoned them. And how many times do we call to God? And if he doesn't answer us like this, give us what we want like this, within 2 days, we really believe we're so out of reach by God because of sin. There's something he's not telling me that I'm sinning about. I'll just get over that pity party. He will show up at the right time. The when and how belongs to God. He's never late. He's also never early. But he's never late. And so the thing is here is that if Jesus can handle the storms in his sleep, why should Satan steal us of sleeping well? If you don't sleep for 2, 3 days, you can't run a business. That's just anxiety and all these things around you. Just because Jesus gave them a command, "Go to the other side, I'll meet you there." Just because he said, "I'll give you a command, obey me," doesn't ever mean that no storms will ever come to you. Kom ek sê dit in Afrikaans. Wanneer Jesus vir hulle 'n bevel gee, "Gaan na die ander kant, ek sal later by julle aansluit." Hulle was gehoorsaam in die bevel wat hy gee, maar selfs Jesus se bevel vrywaar jou nie van storms, teleurstellings, siekte. Are you understanding me? It doesn't. But I've learned something. When you have peace with God, then you go to a classroom of storms and you learn the lesson that the peace of God is a mighty. You get taught faith, you get taught how to trust God, you get taught. Are you understanding me? This Bible is the biggest education. And Jesus is a great teacher. We don't have to live in fear. Hoekom? Ag, die vraag wat julle vra. 2 Timoteus 1:7, ek maak klaar. God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid. Vreesagtigheid beteken lafhartigheid in die oorspronklike taal. God has not given us a spirit of fear. So all fear is not of God. So stop blaming him. He's given us a spirit. He hasn't given us a spirit. But he's given us a spirit of power, love and self-control. So, three things he's given us as a counter on the other. Dink gou daaraan. Yesterday. Ek is klaar. Spreuke 25:28. Dankie dat julle geluister het. Luister na hierdie woorde en ek maak klaar. 'n Afgekapte stadsmuur, 'n afgekapte stadsmuur wat nie meer mure van beskutting het nie, is soos 'n man wat nie sy gees kan self beheer nie. And English says, "Like a city whose walls have been destroyed, so is a man who does not have self-control in the Holy Spirit." What's the first thing? Satan said to God about Jacob, "You have built a wall around him. Take it away now. Give me access to him." And he did, because God knows the end before the beginning. God always accepts a challenge and he always wins. I'm telling you, peace around you is a wall van beskutting. Did you get something? Good, thank you very much. Let me bless you guys. And then while I'm praying, kan die mense wat voorkom gou nou welkom en dan gaan hulle vir jou bid. There's really good guys that know how to pray. So please come forward, okay? So let me bless you. Ah, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you, be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Here, ek sê baie dankie dat U ons sal nooit verlaat of begewe nie. Al kan ons U nie voel nie, in die geloof ons weet U is naby. Dankie dat U toeganklik is. Dankie dat U vir ons beskikbaar is. En dankie dat U altyd daar is met 'n helpende hand in die land. As ons val en ons sink, U is goue by ons, U tel ons op en dan kan ons na die boot terug gaan en ons wandel beide op die see. Here, baie dankie dat U so 'n voortreffelike God is, so uniek. Ek snak na my asem in verwondering dat U so 'n goeie God is. En U maak dit nie moeilik vir ons om U te dien nie, maar dit is 'n voorreg en 'n vreugde. En ek dank U vir U woord in Jesus se naam. Amen. Bless you. Bye bye.